Ons het die afgelope tyd 'n rukkie stil gestaan by die werking van die en die storting van die Heilige Gees en die kardinale aspek daarvan wat dit het in 'n gelowige se lewe. En ek het gevoel ons gaan 'n bietjie aangesels daaroor die werk wat die Heilige Gees in ons lewens doen, maar ons gaan spesifiek kyk na die vrug van die Gees wat 'n kardinale aspek is in die gelowige se lewe. Dit speel 'n groot rol in die gelowige se lewe en ek wil dit beklemtoon om te sê in die gelowige se lewe, want hoe ons optree, hoe ons is, wie ons is, word geken aan die vrug. Wat ons doen word geken aan die vrug wat ons dra. Nie aan die goeie dade en aan die goeie karaktereienskappe wat ons beklemtoon nie, want die wêreld het ook goed wat hulle voorhou. Die wêreldse mense kan ook goeie dinge doen, kan ook goeie karakter hê, maar in die gelowige se lewe word die klem gelê aan die vrug wat hy dra. Jesus kom en dan gaan hy so ver om te sê, en ons gaan 'n paar teksverse lees in hierdie inleiding wat ons het vandag. Dit is die inleiding wat ons vandag gaan praat en dan gaan ons 'n rukkie stil staan in hierdie reeks oor die vrug van die Gees. Maar dan kom Jesus in Matteus 12:33 en dan sê hy: 'n boom word aan sy vrugte geken. 'n Goeie boom kan nie anders as om goeie vrugte te dra nie en 'n slegte boom kan nie anders as om slegte vrugte te dra nie. So Jesus beklemtoon om vir ons te sê hoe ons geken word, hoe ons gesien word, is aan die vrug. Nou kan jy onthou, 'n paar jaar terug, was dit 'n algemene ding gewees om 'n bak in jou huis te hê met vrugte, en dan lyk dit so goed. Maar as jy aan die vrug vat of so, dan sien jy dis plastiek. Maar hy lyk soos die real deal. En baie van ons is so. Ons lyk soos die real deal, maar ons is plastiek. Ons is nie die ware vrug wat gedra word nie. Dit lyk so. Dit beklemtoon so van ver, maar as jy naby kom en jy aan hom vat, as jy met hom te doen het, is hy plastiek. 'N probleem van of 'n goeie ding van vrug is, 'n vrug moet 'n lekker ding wees. So as jy aan hom vat, die gevoel daarin, as jy hom hap, die lekker daarvan, die karakter wat daai vrug bring vanuit die smaak wat hy vir jou gee, is wat hom so lekker maak. Maar dan kan jy ook vrugte, as jy hom hap of as jy hom sien en hom voel, dan is hy vult. Daar's worms in. Hy's nie lekker nie. En dis hoe baie keer ons is. En dit is baie belangrik watter vrug en hoe ons die vrug dra in ons lewens, wat ons beklemtoon wie ons is. Nou ons gaan gou 'n paar teksverse ook lees en ons tema teksverse is 'n baie bekende teksvers en dis Galasiërs 5:22-23. Maar die vrug wat die Gees voortbring is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Die sulke dinge is daar nie 'n wet nie. So ons gaan 'n rukkie hierna ook kyk, maar ons het 'n inleiding wat ons eers moet gepraat en dit is die belangrikste van hierdie hele gesprek wat ons gaan voer regdeur. Johannes 15:1-5 sê Jesus weer wat hy praat en hy sê ek is die ware druiwestok en my Vader is die tuinier. Elke loot aan my wat die vrugte nie dra nie, sny hy af. Elkeen wat egte vrugte oplewer, snoei hy sodat dit nog meer vrugte kan dra. Julle is reeds skoon gesnoei deur die boodskap wat ek met julle gedeel het. Julle moet aan my verbonde bly soos ek aan julle. 'N loot kan nie uit sy eie vrugte dra as dit nie aan die druiwestok verbind bly nie. En so julle ook nie as julle nie aan my verbonde bly nie. Ek is die druiwestok, julle is die lote. Wie aan my verbonde bly en ek aan hulle, dra baie vrugte,
want sonder my kan julle niks doen nie. Om waarlik vrugte kan dra, om die regte vrugte kan dra, moet 'n gelowige geloot wees. Hy moet ingeënt wees aan die duiwestok. Nou, 'n landbouer sal weet dat dit baie belangrik is hoe 'n loot ingeënt is aan die primêre stam of die druiwestok of die boom. Hy moet perfek ingeënt word sodat die sappe, sodat die regte minerale, die regte voedingsstowwe vanuit die oorspronklike die ene wat ingeanker is in die grond, die ene wat die voeder is, sodat daar die regte goed deurgevoer kan word na die loot of na die ingeënte takkie of wat ook al wat daar ingeënt is. Want sonder dit sal daai die takkie of loot nie kan groei, kan goeie vrug kan voortbring nie. So dit is absoluut baie belangrik. En om waarlik vrugte kan dra, moet ons by 'n bron ingeskakel wees. Die sappe van die wingerdstok moet deur die loot gaan sodat hy vrug kan dra. Jy kan nie op jou eie vrug dra nie. Jy kan nie, omdat jy loot is en die karakter het of die vermoë het om vrug te kan dra, maar jy lê een kant van die wingerdstok, dink dat jy nog steeds vrug kan dra nie. Dit is baie keer hoe ons as Christene optree. Ons dink dit ons die naam van Christenskap dra, ons die baie van Christenskap van doen dat ons dink ons gaan vrug dra. Ons kan nie. Ons moet werklik waar ingeënt wees, ingeburger wees in Christus om werklik waar vrugte kan dra. Dit is hoekom ek dink baie keer ons plastiek vrugte dra, want ons ken die wingerdstok. Ons weet wat hy wil hê. Ons weet wat van ons verwag word, maar ons is nie ingeënt nie. Dis moet ons seker maak om werklik ingeënt te wees sodat die sappe, kom ons noem dit dan die werking van die Heilige Gees, daai sappe met minerale en voedingsstowwe wat deurgevoer word van die bron af na die loot toe, is die werking van die Heilige Gees in ons lewens wat ons opwerk, wat ons skoon maak, wat sy gesuiwer word van binne af sodat ons vrug kan dra. Dan iets belangrik wat Jesus hier noem is wanneer ons ingeënt is, word ons gesnoei. So dit is heeltyd 'n werkende faktor in ons lewens. Dit beteken nie dat as ons nou ingeënt is, alles net goed sal gaan en ons nou net sal floreer nie. Nee. Dit beteken daar's 'n werk in aan ons. Ons word gedurig gekyk. Ons word gedurig gesnoei. Ons word gedurig bepaal of ons vrug kan dra. Anders word ons net afgesny. So ons moet seker wees ons is ingeënt. Ek en jy moet 'n Christus wees om die regte vrug te dra. Want op ons eie kan ons dit nie doen nie. So wanneer ons dan dus praat oor die werking van die Heilige Gees en die vrug wat in ons lewens voortgebring word, moet ons heel eersens weet, ons is by die regte bron ingeskakel. Ons is by die bron ingeskakel. Want as ons by ander bronne ingeskakel word, en ons sal later kyk in die reeks daarna, gaan ons net die vrug voortbring wat ons moet nie. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ek vir elkeen kan bid, dat ek kan
Vraag dat ons seker sal maak dat ons by die regte bron ingeskakel is. By die bron, Jesus Christus. Dat ons in ons lewens, in ons voortbestaan, in ons wandel die regte vrugte sal voortbring. Dat ons vrugte nie plastiek sal wees, want ons wil so graag deel wil wees van die community, maar ons is nie ingeskakel nie. Nou, lyk ons vrugte soos plastiek. Lyk soos reg die real deal, maar ons is nie. Help ons om die ware vrugte kan dra, omdat ons ingeskakel is. En ek dank U daarvoor in Jesus naam. Amen.